Scotty River. Ik denk dat ik van. Allee, alle ons is in mijn band. Wat die clown. One clown. One clown. One clown. Al wat we doen is ons. One clown. We zitten aan de niet. Ons één gitaar. Ons is one clown. Ons. Nee man. Ons is niet one vrouw nee. Ons is one clown. Clown. Crown. Kroon. Ons één gitaar bar. Ja, ons zitten ons één drum. Een eer bass. Ons eer voor Jesus. Ons is van huis uit geboren is zonder lijken. Eer driehoekoppen. Dit is mijn koppel uitgekomen. Sê, mijn maat sê, wat is het lijk? Sê, dokter, ek weet. Eer trompet. En hy het een kruis, hy het een kruis. Ons eer kruis. Maar hy het een kruis. Ons eer kruis. Ons eer kruis. En hy sê, hy sê eigenlijk niks, hy praat heel dit, maar hy sê niks. Ons eer het van koppen. Kijk sy kruis. Ons het koppen bij mekaar elke nou. Kijk hier, hy is een wit daar, hy lijk baas. Ons het koppen bij mekaar. Ons het gereelde ding skrim. Ja, as jy in unison is, wys vir my hoe as jy in unison met jy die kop. Rechts, 1, 2, 3. Links, 1, 2, 3. Rechts, 1, 2, 3. Links. Jy sê, daar is ons rol. Want ons is koop ons rol. Dit is die airway. Is dat basis hoe makkelijk jou rol as jy net die kop is? Ons word gesponsord door airway. Weet jy, dit doen ons een stage dive met ons koppe. Ons spring met ons koppe. So, dit is ons rol. Ek kom hier die hekkie oor. Dis baie sterk. Hey, Werner, wacht op my die herkoop. Dis ons grapjes nog mekaar. Hey, geef my pen aan. Geef my gauwe hand hier. Geef my hand. Hou op my skop. Met wat, boom. Nee, kijk, niks in die kop. Ons speel oor tennis. Ja, dis wat ons doen vir... Ons kan goed eet, man. Ons kan goed eet, man. Ja, en ons nek is sterk. Baie sterk. My nek is soos my bene. Behalve, ons het net een nek. En hy het een baard, ons het die baard nie. Hoe hard klip jy dit? Ons staan stil. Ons hard klip is een perk, so. Maar ook net op ons ken achterhand. Hy is baie soos die wurmbeweging. Ek kan die wurmbeweging my baard steek my maag, want ek het die benen nie, so my ken is... Jou pens. Is weird. Is een baie, is een lijn verband. Hoe dodge jylle? Hoe dodge ons? Ons dodge nie. Ons is nie bang nie. Ons is bang nie. Het vat hom vol in die gezicht. As jy aan my slaan vat, ek hom vol. Ek eet hom. Ek eet hom met my mond vol in die gezicht. Want ek is bang nie. Ons is bang nie, ons nie lijwe nie. Wie slaan aan wat net die kop het? Slaan, ons hoef nooit te doos nie. Ons kan baie met Peekaboo speel. Peekaboo. Ek is jammer waarom, hy... Hy is even anders, hy net die kop sonder een brand. As jy nou jou kar rij en jou flikker werk nie, hoe gebruik jy, hoe wees jy nou om links? Links! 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 Maar dit is baie belangrijk vir jou gebruik met... Kijk, dit is rechts opdraai. Rechts! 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 Of linker oog. Linker oog. Ja. Maar jy loopt het zeker die achterste speelkie. Jy moet zeker maak jou... Ouwens, wat doen ons om het stop? Stop! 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 My kar het breek lig. Ons het nou nog een liedjie geskryf, ons noem maar die Pieter liedjie. Pieter, Pieter, Pieter! Pieter, Pieter, Pieter! Pieter, Pieter, Pieter! O, Pieter! Ek het nie die oefening bijgeboor nie. Ja, dis... Hoe gaan jy op jylle knie? Bro, ek is op my knie. Ek slaap op my knie. Ek is op my knie. Ek knie op jylle knie. Is jy op jylle knie of op jylle ken? Knie? Knie. Maar hier is my behoorzaal. Jullie ouwens, hoe maak ons die aandag as ons gaan rus, as ons slaap? Jy maak jy oot toe. Jy maak jy oot toe. Jy blij net so, dis die ding. Ons maak jy oot toe. Ons slaap lekker so. Ja. Soos wat ek nou staan, so slaap ek ook. Ons wil net dankie sê vir die gelede om te vertel hoe ons leven. Ja. So, dis ons rol. Dis ons rol. Leer my om te leven. Dis waar ons liedje gaan. So kom die 28ste Oktober. Levende woord om meer, ja, 7 uur, CD launch, kom bring hulle. Jy kan vir R20 vier ouwens met net koppe sien. Ja. Hulle band se naam is, die vier. Goedkoper is die circus. Ja. Klomp vet koppe. Weg, allemaal op stijl. So, kom join ons, R20 keer en R100 gee jou CD. En as jy ons help. En ons gee jou CD teken met. Ons vertel van die voel wat ons ontdek het, sy naam is Dikkop. Dis een vet kop voel. Ok, maar die groe ding is... As jy ons sien, ons sien die teken met ons mond. As ons sien. Want ek het jou in. Ja, wees ons die teken in die Siri. Ja, ek moet sê pen, nie moet ek jou wees. Nou sê jy pen. Was een pen. Die achterleer pen, ek gaan gauw pen al. Was een pen al. Sê jy jylle nek in hierdie ouwe hier. Voor.
So dat jy, gaat jy my gaan die baard aangeef, ek wil op keer. Hy het uitweer, hy het al sy uitweer op sy baard. Sy baard vir my, as ek die sinkje koot was, dit is hier om ek die skuif. Ek doe dat, geef my die pen aan, ons moet die pen aangeef. Ja, dit is inderdaad, dit raak goed, ek sal maar dit. Dit is hoe ons rol. Hier op keer kan. Ek soek nie, ek soek raak pen aan my mond nie, maar. My mond is my lewe, ek soek aan nie aan my mond. Wat die pen? Dus je doet je zit je handen. Ik zal niet in die pen zitten. Ik denk dat ze je mond. We zitten handen van die pen. Oh, jij eet niet, bouw je niet. Zo word je een proefje. Ik zoek je dat pen nou bij mij.